'N Warm lugballon beweeg opwaarts teen 'n konstante snelheid. Klein klippie word uit die ballon laat val. Watter een van die volgende grafieke verteenwoordig die bewegings van die lugballon en die klippie? Ignoreer die effekte van wrywing op die klippie. Die korrekte antwoord is B. As ons kyk na al vier ons grafieke, dan sien ons dat die warm lugballon teen 'n konstante positiewe snelheid beweeg. En dit is waar vir A, vir B, vir C en vir D. So opwaarts is positief. Op die oomblik wat die klippie laat val word vanuit die warm lugballon, sal die snelheid van die lugballon en die snelheid van die klippie presies dieselfde wees. So by tyd 0 moet beide snelhede gelyk wees. So by A sien ons by tyd 0 is daai twee snelhede gelyk aan mekaar en ons sien dit ook by B. Ons sien dit nie by C nie en ons sien dit nie by D nie. So die korrekte antwoord is tussen A en B. So die warmlugballon en die klippie beweeg beide opwaarts teen 'n konstante snelheid. Wat gebeur met die klippie op die punt wat die klippie uitgegooi word? Wel, aanvanklik gaan die klippie in dieselfde rigting beweeg as die lugballon tot by 'n maksimum hoogte en dan gaan die klippie in die teenoorgestelde rigting as die ballon beweeg. So B is die korrekte antwoord. Die opwaartse snelheid neem eerstens af en dan na sekere tyd is die snelheid van die klippie gelyk aan 0. En daarna val die klippie met 'n snelheid wat toeneem, maar in die negatiewe rigting. As jy kyk na A, beteken dit die klippie beweeg met 'n positiewe toenemende snelheid. So as dit prakties uitvoerbaar moes wees, is dit asof die klippie uitgegooi is en dan begin te versnel opwaarts, selfs vinniger as die warm lugballon. So A is definitief verkeerd. Die korrekte antwoord is B.